Baie welkom almal van u by ons Wednesday Review Live, by ons Hervullings Woensdag, waar ons so bietjie die geestelike koppie kom volmaak. Nou ja, ek het vir my 'n lieflike ou koppietjie koffie wat ek vir my met 'n bietjie kondensmelk en 'n bietjie room. So kry jou koffie en kom sit saam met my en kom ons sit so bietjie om die woord. Ons gaan vandag weer so lekker gesels bietjie oor disippelskap en ons kyk bietjie wat sê die woord van die Here vir ons daar rondom. Welkom almal, welkom almal. Laat weet vir ons daar waarvan af jy inskakel. Dis sulke tyd. Ons praat weer bietjie oor disippelskap. En ek kry baie goeie terugvoering van mense reg oor. Ek kry die ouens DM my, die ouens inbox my, disippelskap. Dis lekker om te kan sit en gesels met die mense en ek weet baie van die goed wat ons hierso praat is goed wat ons nie in ons gemeentes hoor nie. So baie welkom almal. Ons kyk na disippelskap en vandag het ons disippelskap uit mekaar uit gaan trek. Ons gaan vandag so 'n bietjie kyk na die P in disciple. Dis die Engelse woord discipleship. Ons gaan vandag so 'n bietjie kyk na die P. Waarvoor staan die P? En maak maar jou sitplek gordel vas. Laat ons bietjie hoor waaroor dit gaan. Ons kyk vandag so 'n bietjie, as ons die woord disciple vat en ons trek hom uit mekaar uit, dan sien ons disciple, die P staan vir productivity. Produktiwiteit. O, oh, Jesus, like, en hierso kan ons al klaar 'n paar goed met mekaar bespreek nie. Wanneer jy in 'n besigheid is of anders jy jou eie besigheid het, dan gaan alles gaan vir jou oor produktiwiteit. As jy nie produktief is nie, dan gaan jou besigheid onder. Is dit nie waar nie? Ja. Jy moet produktief wees sodat jou besigheid vorentoe gaan. En hier praat ons produktiwiteit, praat ons van reg oor die spektrum. Ons praat van advertensies, ons praat van spesifiek kliëntediens, ons praat van spesifiek om jou produk te ken. Know your product. Is dit nie waar nie? Jy moet weet wat jou produk is wat jy verkoop in jou besigheid. Maak nie saak wat dit is nie. En as jy nie jou produk ken nie, as jy nie weet waaroor jou produk gaan nie, dan kan jy hom nie aan 'n moontlike kliënt voorstel nie. So dit is absoluut belangrik dat jy presies weet watse produk jy verkoop, hoe jou produk werk en waar gaan hy die beste toegepas word. Is dit nie waar nie? Ja, maar weet jy wat sien ek gebeur veral in geestelike kringe, in die kerkkringe, kom ons noem dit nou maar so. Kom ons agter dat mense worry nie oor produktiwiteit nie.